Goeiemôre, Doxa Dayo Ferry Glen familie. Ons kan vanoggend begin deur die Here te loof en prys vir die feit dat daar mense is wat selfs in krisistyd nog steeds getrou in gehoorsaamheid reageer om te sien dat God se wil gebeur. In Plastic View het daar 89 huise afgebrand. En van ons spanlede en vennote het saamgestaan om kos en klere uit te sorteer om daardie behoefte aan te spreek. Dankie vir jou gehoorsaamheid en getrouheid. Dankie vir jou bydrae, of dit nou in jou tyd of finansies was. Dankie, baie, baie dankie. Soos julle kan sien, is ons as gemeente baie betrokke in ons gemeenskap. Maar as jy gereed is om te gee vir dit wat hierdie gemeente voorstaan en die droom van stadsverandering, is jy welkom om dit te doen per Zapper of EFT. 2 Korintiërs 9 vers 8 tot 9 sê die volgende: And God will generously provide all you need. Then you will always have everything you need and plenty left over to share with others. As the scriptures say, they share freely and give generously to the poor. Their good deeds will be remembered forever. Your good deeds will be remembered forever. Kom ons hou aan bid vir hierdie 2 situasies en onthou ons bid Woensdag wat nou kom ook saam as gemeente. Kom join ons gerus op Zoom vir hierdie geleentheid. Ons gaan nou tyd vat om saam as gemeente op hom te fokus, om te fokus op wie hy is. Want hy is die bron van alles wat ons is en het. Kom ons aanbid hom vanoggend. He has done great things. See what our Savior has done. See how His love overcomes. He has done great things. He has done great things. Chain, oh God, you have done great things. We dance in your freedom, awake and alive. Oh Jesus, our Savior, your name lifted high, oh God, you have done
Alles wat ek is, alles wat ek nodig het, vind ek nou in nie. Geheime van die hart, lewe in die heerlikheid, kry ek net nie. Standvastig bly ek in die woord, fontein van liefde binne my, bron van hoop wat hier in my bly, ek behoort aan U. Lewenswater vloei deur my, waar ek droog was, het U my kom kry, ek behoort aan U, ek behoort aan U. Wys my wat U doen, leer my om U hart te ken. Ek wil sien soos U. Neem my aan U hand en lei my in geregtigheid. Ek wil leef soos U. Fontein van liefde binne my, bron van hoop wat hier in my bly, ek behoort aan U. Lewenswater vloei deur my, waar dit droog was, het U my kom kry, ek behoort aan U. U is my woord, U word my rots, U is standvastig, U is my God, U is my woord, U word my rots, U is standvastig, U is my God, U is my woord. Dankie Abba Vader dat U ons fontein is en dankie Here dat ons na U toe kan kom vir elke behoefte. Ons eie behoeftes, maar ook vir dit wat ons kan raak sien om ons. Dankie dat U die een is wat ons kom vertroos, Here, in hierdie tyd. Here, dankie dat ons kan sterk staan met die wete dat U altyd by ons is, dat U altyd om ons is, maar U is altyd binne in ons, want U het ons U huis kom maak en dankie Here dat ons dit kan verklaar vanoggend. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons bid ook vandag saam met almal wat
geliefdes afgestaan het en verlies beleef het in hierdie tyd. Ons harte is seer saam met julle en ons hou aan bid vir julle. As jy enige ander behoefte het of meer inligting oor ons Dr. Dayo familie wil hê, is jy so welkom om Emerentia te skakel per e-pos by fg@drdayo.org. Die 15de Augustus begin ons met Follow. Ons gaan as gemeente saam fokus op life-giving habits. So as jy by 'n klein groep wil inskakel of jy wil 'n klein groep host wees vir hierdie proses, is jy welkom om met ons te gesels of op Church Suite te registreer. Ons is in week 2 van ons reeks Nie So Maklik en Etienne bring vanoggend vir ons die woord. Dis nie so maklik nie. Dis gekompliseer, dis ingewikkeld, dis moeilik. Ek kan nie. Ja, jy het reg geraai. Ons gaan aan vanmôre met ons reeks aangaande verhoudings nie so maklik nie. Baie welkom van my kant af. Dis so 'n voorreg om vanmôre te kan deel wat ek glo die Here op my hart gesit het vir elkeen van ons in 'n tyd soos hierdie tyd. Vir nou, vir vandag. Mag jy beleef hoe die Here direk met jou kom praat, waar ook al jy jouself bevind. Ons as Suid-Afrika het die laaste 2 weke deur soveel gegaan. Geweld, haat, vandalisme, looting, rasisme, klassisme. Daar's soveel uitdagings, moord, mense wat hulle lewens verloor het. Soveel uitdagings waarmee ons gekonfronteer is. En dit praat ons nie eers van vlak 4 van hierdie inperking nie. Daar's soveel negativiteit, soveel seer. Ek wil vir jou sê, verhoudings is op 'n mespunt gebalanseer. Verhoudings het spanning. Daar's soveel mense wat sit met spanning in verhoudings as gevolg van waar ons onsself bevind in die wêreld. Wanneer ek en jy bietjie moeite doen en verder blaai as net die eerste berig wat ons lees op sosiale media of op die hoofstroom media platforms, dan sal jy sien, daar breek lig deur. Ek is so opgewonde om te sien hoe 'n nasie hande vat, want daar is stories van hoop, daar is stories van saamwees, van eenheid, van rekonsiliasie. Ek wil vir jou sê, ek het lanklaas 'n land so sien saam staan. Maar ek moes moeite gaan doen om verby al hierdie negativiteit te gaan kyk. Daar's soveel impak wat gemaak word. Trokke en vliegtye wat afgery en gevlieg word Durban en na KwaZulu-Natal toe waar daar kos en hulpmiddels en bronne beskikbaar gestel word. Duisende rande wat oorbetaal word, mense wat saamkom. Swart, wit, gekleerd, wat saam opruim, saam skoonmaak. Ons sien hoe 'n nasie saam staan, hoe verhoudings weer floreer wanneer ons verder kyk. Ek is so geraak en ek het nie gedink ek sal dit ooit sê nie, maar ek is lief vir taxi-drywers. Ek het gesien hoe hulle saam staan en ons infrastruktuur en ons malls beskerm. Waar staan jy in hierdie verhoudings? Waar beleef jy, bevind jy jouself? Is jy aan die kant van negativiteit? Of is jy op 'n punt waar jy 'n bydraende faktor is tot heelheid en hoop, sy hoop vir ons land? Spreuke 11 vers 11 raak my hart en my gees so aan. Hoor wat sê dit in die Amplified vertaling. By the blessing of the influence of the upright, the city is exalted. By the mouth of the wicked, it is torn down. Ek kies om deel te wees, daai
upright, daai gelowiges. Ek kies om deel te wees van hulle wat lewe bring, wat lewe spreek, maar wat dit ook gaan uitleef. Mag ek en jy in hierdie tyd self ook hoop bring. Ja, ons leef verseker in buitengewone tye. Maar buitengewone tye vra van my en jou om buitengewoon lief te hê. Mag ons liefde ander mense kom aktiveer. Mag ons liefde verhoudings kom saamvoeg. Mag mense kyk na ons en die manier hoe ons lief hê en identifiseer dat ons disippels van die koning van konings is. Dat ek en jy deel het in koninkryk en nie my eie koninkryk nie, maar sy eie koninkryk. Sy koninkryk is wat ek en jy kan bou wanneer verhoudings weer heel word. Johannes 13 vers 34 tot 35 is seker een van die skrifgedeeltes in die woord van God wat my die meeste daag. Dit challenge my tot in my diepste wese. Jesus is aan die woord en hy begin letterlik met hierdie sin. Hy sê, ek gee vir julle 'n nuwe gebod. Met ander woorde, hy sê, ek gee vir jou 'n nuwe opdrag. Ek gee vir jou 'n nuwe riglyn waarvolgens jy moet leef. Ek slaan 'n spyker in die grond, 'n paal in die grond. Ek plant hierso. Dit is hoe jy nou gaan leef. Ek vra nie van jou nie, ek smeek jou nie. Ek gee jou 'n opdrag. Hierdie is 'n nuwe gebod. En dan lees ons in vers 34 sê hy, julle moet mekaar lief hê. Dan dink ek, ja, dit is redelik maklik. Here, ek kan ander mense lief hê. Ek het my vrou lief. Ek het hierdie gemeente en gemeenskap in ons land lief. Maar Jesus kom en hy's baie strategies. Want hy kom en hy verander die hele prentjie. Hoor wat sê hy? Hy sê, julle moet mekaar lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Net soos ek julle lief gehad het, moet julle mekaar lief hê. Dit is hoe almal sal weet dat julle my disippels is. Hierdie radikale liefde, hierdie buitengewone liefde wat ons vir mekaar het, klassifiseer ons. Ek wil geklassifiseer word, maar as 'n disipel. Dan gaan hy aan, hy sê, as julle liefde teenoor mekaar het. Ek en jy moet besef, Jesus se liefde was 'n opofferende liefde. Dit was 'n genesende liefde. Dit was 'n sagmoedige liefde. Dit was 'n helende liefde. Dit was 'n liefde wat vrymaak. Dit was 'n liefde wat eenheid bring. Dit is 'n liefde wat kom restoreer. En al wat Jesus van ons vra, wanneer ons kyk na verhoudings, is julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle eerste lief gehad het. Mag hierdie buitengewone liefde wat ek en jy het en waarmee ons leef, werklik mense se opinie aangaande Christene skuif. Mag mense wanneer hulle dink aan Dr. Dayo Ferry Glen altyd kan getuig dat daardie is 'n gemeente wat buitengewoon liefhet. Mag elke een van ons in hierdie liefde wat hy in ons aktiveer, loop en leef. Verhoudings en liefde in hierdie verhoudings het die vermoë om my en jou te skuif, om ons perspektief en die manier hoe ons sien en die manier hoe ons na dinge kyk en wat ons beleef, dit het die vermoë om dit te skuif. Dit het die vermoë om dit te skuif van verdeeldheid na eenheid toe. Ek wil deel wees van hierdie eenheid. Dit het die vermoë om dit te skuif van haat na liefde. Hierdie buitengewone liefde vat negativiteit en dit sit dit om in positiwiteit. Hopeloosheid word hoop. Selfsugtigheid word vrygewigheid. En ons het dit gesien in hierdie laaste seisoen en mag dit so deel wees. Mag dit in ons binneste geskryf word, maar laat ons dit werklik kan gaan uitleef waar ook al ons gaan. Verhoudings het ook 'n effek verder op my en jou lewe. Verhoudings het die vermoë om ons geliefd te laat voel of nie. Verhoudings het die vermoë om ons vol te laat of actually volleemd is. Verhoudings het die vermoë om ons op te bou of om ons af te breek. Verhoudings stig ons of dit breek ons af. Mag ons in die seisoen mense wees wat bou, wat stig
en wat mense regtig volmaak. Mag mense sy volheid in hierdie liefde beleef in die manier hoe ek en jy met hulle omgaan. Wanneer ons dink aan verhoudings, dan is een ding ook verseker. Dit is nie maklik nie. Dis glad nie so maklik nie. Maar om in gesonde verhoudings te leef is moontlik. En ek love die woord van God, want dit is so prakties en ons gaan in die volgende paar minute stil staan by konflik. Want kom ek sê vir jou, konflik is daar. Verhoudings het hierdie effek dat daar konflik gaan wees. Daar is seer, daar is baie keer verwyte, want dit voel vir my die woord gee vir my en jou praktiese riglyne en handvatsels hoe om konflik te hanteer. As ek nou die voorreg gehad het om saam met jou 'n koppie koffie te drink, weet ek, dan kon ons dalk 'n paar scenario's identifiseer waar konflik nie geadresseer is in jou lewe nie. Ek het op 'n baie vroeë ouderdom moes agterkom dat konflik is goed. Konflik is goed. Ek moes dit vir myself aanleer. Konflik is goed. Die span glo ek is 'n pro-konflik persoon. Ek love konflik. Hulle noem my 'n konfrontasiehasie. Maar ek wil vir jou sê, ek hou nie van konflik nie. Maar ek hou baie minder van die effek van 'n situasie as dit nie geadresseer is nie. As dit nie hanteer is nie. Die effek daarvan is vir my baie erger as die feit dat ek gemaklik is of nie gemaklik is met konflik nie. Party mense kies om konflik te hanteer, ander mense kies om te vlug. Ander mense hardloop die berge in wanneer daar konflik is. Maar ek wil jou nooi om net saam met my te gaan kyk in die woord waar daar 4 maklike punte is hoe om konflik te hanteer. En mag jy so prakties soos wat dit is, regtig beleef hoe jy bevry word van jou manier van hoe jy konflik hanteer het of hoe jy dit dalk gesien het of hoe jy weggeskram het van konflik. En mag ons beleef dat hierdie liefde, want onthou, liefde sê ons wil seker maak ons staan in gesonde verhoudings. En mag hierdie net tools wees vir ons om dit werklik so uit te kan leef. So ons leef in spanning. Ons leef in vreemde tye. En in al hierdie tye is daar bietjie meer konflik. Daar's bietjie meer krapperigheid. En daar's 4 punte. Eerstens is los konflik vinnig op. Doen dit vinnig. Doen dit van aangesig tot aangesig. Doen dit 1 op 1 en laastens kry hulp. So vinnig. In Matteus 5 vers 23 tot 24 is Jesus besig met die bergrede en hy sê vir die mense daarso, luister, as jy jou offer gebring het en jy kom agter jou broer het iets teen jou, los die offer by die altaar en gaan maak seker dat daardie konflik uitsorteer is. Dis vir my so powerful, hoor wat sê Efesiërs 4 vers 26 tot 27 sê, as jy kwaad word, moenie sondig nie. En moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duiwel vat kans gee nie. Moenie die duiwel vat kans gee nie. So hoekom vinnig? Ek wil vir jou sê, wanneer jy nie vinnig konflik hanteer nie, hanteer ons dit gewoonlik nooit nie. Ek sit met mense in my kantoor waar ek agterkom, hoorie, hierdie is 'n klein situasie. Ek sê vir hulle, hoorie, maar hierdie is regtig klein. Maar dan kom jy agter, dit het gebeur, was nie hanteer nie, dit het weer gebeur, nie hanteer nie, weer gebeur, nie hanteer nie. So popo en 'n fan. So ons het nodig om vinnig konflik te hanteer, sodat dit nie opbou nie. En baie keer gaan slaap jy oor konflik, dan staan jy op en dan voel jy eintlik okay, en in die langtermyn doen dit meer skade en bring dit meer konflik as dit nie hanteer is nie. Ek wil die volgende 3 punte met ons deel vanuit een spesifieke skrifgedeelte in Matteus 18 vers 15 tot 20. Kom ons lees die skrif eers. As jou broer verkeerd opgetree het teen jou, gaan wys hom tereg waar jy eenkant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. En dan is dit sommer verby. Maar as hy nie luister nie, neem nog 1 of 2 met jou saam,
sodat alles wat gesê word deur die woord van 2 of 3 getuies bevestig kan word. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente. As hy nie vir die gemeente luister nie, moet jy hom as 'n heiden en 'n tollenaar behandel. Dit verseker ek julle. Wat ook al julle op aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly. En wat ook al julle op die aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. Verder verseker ek julle, as 2 van julle op aarde oor enige saak saamstem en daaroor bid, sal my Vader wat in die hemel is, hulle dit laat kry. Want waar 2 of 3 in my naam is, daar is ek by hulle. Hoe powerful is dit? Ek wil sommer aan die einde begin. Hy sê, bid daaroor. Wanneer laas het jy oor die konflik in jou lewe gebid? Wanneer laas het jy oor die misverstande in jou lewe gebid? Wanneer laas het jy die Here se inspraak en sy wysheid sommer van die begin af gevra? Dit is vir my so mooi. Die tweede punt waarby ek wil stil staan, is aangesig tot aangesig. Hy sê, as jou broer verkeerd opgetree teenoor jou, gaan wys hom tereg waar julle eenkant is. Aangesig tot aangesig apart. Julle 2. Nie stuur 'n WhatsApp of 'n Facebook Messenger of 'n Instagram boodskap nie. Ek wil vir jou sê dit doen meer skade. Wanneer ek en jy met mense waarmee ons konflik het in hierdie verhouding gaan staan en ons deel daarmee, het ons nodig om mekaar se emosies te lees. Het ons nodig om mekaar in die oë te kyk. So ek wil jou nooi om 'n afspraak te maak en eenkant met jou broer of jou suster of wie ook al jou uitdaging is, gaan hê eenkant 'n gesprek met hulle. Maar laat toe, eerstens, bid daaroor, vra vir wysheid. En dan maak seker dis net julle 2. Dan die derde punt is 1 op 1. Hy sê nie luister, gaan bespreek dit met jou bestuurder, vat jou bestuurder saam nie. Gaan bespreek dit met die res van jou familie as jy 'n issue het met jou vrou, trek hulle in. Dit sê nie gaan maak hierdie gesprek wyd oop nie. Nie hoor jy gaan praat gou met Sunny voordat jy met Johan kom praat nie. Dit is so duidelik 1 op 1 aanvanklik. Want baie keer wanneer ons ander se raad gaan vra voor dit, word dit 'n kindersessie. Kom ons wees eerlik met mekaar. En dit bring meer skade as goed. So vra die Here se wysheid en gaan 1 tot 1 na hierdie persoon toe. Dit help nie jy het 'n gesprek met jou kollega en in die eerste gesprek sê sy bestuurder daar. Jy het al klaar uitlik geklik. Praat met die mense om jou 1 tot 1. En dan vierdens, kry hulp. Nou wanneer hy hierso praat van hulp, sê hy hoor jy kry 2 of 3 mense saam. En ek wil vir jou sê, kry neutrale mense. Wanneer ek my ma intrek, wanneer ek en Iska nou 'n uitdaging het, kan ek jou beloof, my ma bel Iska 100% meer wat sy my bel, maar as die pop op die fans draai, weet ek, sy gaan my kant kies. So ek wil jou nooi om 'n neutrale persoon in te kry. Ons het 'n live center hierso by Doxa Dayo Ferry Glen. Miskien is daar iemand deel van daardie span wat hierdie gesprek kan kom fasiliteer. Maar moenie net opdaag met klomp mense nie. Hê die proses. Gaan deur die hele proses. Eers alleen, dan kry jy mense by. Maar ek wil jou half amper verseker. As jy die moeite gedoen het, daaroor gebid het en in hierdie saak ingegaan het, 1 op 1, 99% van alle konflik word net daar opgelos. Word net daar uitgeklaar. Ek dink baie keer glo ons, hier's nie 'n oplossing nie. Maar as jy met 'n oop gemoed en 'n vrymoedigheid hierdie gesprek aanhits en hê, is ek van oortuiging en is dit wat ek al gesien het, dat alle konflik word daar opgelos. Die sake wat nie opgelos word nie, kan 'n mens hulp inkry. En hulp is daar. So jy moet asseblief nie net in sak en as alleen sit nie. Reik uit vir hulp wanneer jy al hierdie proses deurgetrap het. Soos wat ek vandag hierdie boodskap deel, beleef ek hier's mense wat hier na hierdie boodskap luister en jy sit met onopgeloste konflik in jou lewe.
Mense het jou vertroue gebreek. Jy voel half amper jy het vertroue in die mensdom verloor. Weet, hulle sê jy's in die rug gesteek. Jy voel mense praat agter jou en jy het nog nie hierdie goed opgelos nie en jy het nooit eintlik tools gehad nie en nou het jy half amper tools, maar dit is net asof jy nie die vrymoedigheid het nie. Ek wil vir jou bid. Ek wil die Here vertrou dat jy sal beleef hoe hy deur sy gees genesing bring. As ons sê ons het radikale liefde waarmee ons leef, wil ek vir jou sê sy liefde vir jou is sterker. Sy liefde vir jou is groter as dit. Mag jy beleef hoe hy vrede bring. Daar's ook mense wat vandag kyk, wat ek weet, wat sit met hierdie konflik met hulle self. Die manier hoe hulle dink, die manier hoe hulle voel, die manier hoe jy dalk al opgetree het. Jy sit met hierdie verwyte binne in jouself en jy weet nie hoe om dit te hanteer nie. Ek wil jou nooi om hulp te kry. Ek wil jou nooi om met iemand te praat. Soos daai stuk aan die einde sê, waar daar 2 of 3 in sy naam is, daar is hy. Hy's in jou, hy's in hulle, maar hy's ook in die council van gelowiges. En mag jy beleef hoe jy vrykom van jou verwyte teenoor jouself. Ja, ek beleef regtig die Here wil jou van jouself en van die manier hoe jy oor jouself dink. En jy is besig om jouself eintlik te na te kom as gevolg van sekere keuses en opsies wat jy uitgevoer het. En ek vertrou die Here dat jy werklik sal vrykom. So, kom ons aan die einde van die woord vandag en ek wil vir ons bid. Miskien weet jy al hierdie dinge en sit jy eintlik net met die haat wat ons van die begin af oor gepraat het aan die begin van die boodskap. Of jy's dalk hierso en jy sit met onopgeloste konflik. Of jy kan nie eers die konflik met jouself hanteer nie. Ek wil vir ons bid en kom ons vertrou die Here dat ons werklik buitengewone gesonde verhouding sal hê omrede hy ons eerste lief gehad het en hy die herstel gebring het. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons U kan vertrou. Here, vir elke liewe persoon wat vandag hierdie boodskap hoor. Here, dankie vir U liefde en U getrouheid en U genade. Here, dankie dat U besig is om herstel te bring in ons land. Here, dankie vir die eenheidsbande wat gesmee is, wat ons kan sien, Vader, en selfs nie kan sien nie. Vader, dankie vir vrygewigheid en vrymoedigheid, Vader. Here, en ek wil kom bid, Vader, waar ons weet, Here, daar is konflik. Here, verhoudings is nie so maklik nie. Vader, ek wil bid vir U wysheid en U inspraak in elke uitdaging wat ons beleef. Dankie, Vader, dat U goed is en U getrou is. En ons kom vertrou U, Vader, vir genesing. Here, vir situasies, Here, dankie dat ons kan bid, dat dit opgelos sal word, dat ons met vrymoedigheid dit sal hanteer. Here, maar dankie dat ons ook vir elke persoon, Vader, wat in konflik met homself sit, Here, oor die manier hoe hulle opgetree het, of wat hulle selfs glo, Here, en hoe hulle voel, Here, oor die situasies in ons land, Here. Here, ek bid, Vader, vir genesing. Here, ek wil bid, Here, dat U liefde, Here, hulle harte sal kom sag maak. Here, en ons wil vir U dankie sê, Here, dat ons saam met U in gesonde verhoudings met ons medemens ook kan staan. Here, dankie dat ons so veilig is in verhouding met U. Here, en dankie dat die effek daarvan verhouding met ander mense en gesonde verhoudings met hulle kan wees. Ons vra dit in die naam bo elke ander naam, Jesus Christus. Amen. Verhoudings is nie so maklik nie, maar prys die Here, gesonde verhoudings is moontlik. Ons gaan volgende week aan met ons nie so maklik nie reeks. So as jy van ons boodskappe gemis het, is jy welkom om op YouTube te gaan kyk. Al ons boodskappe is daar. Gaan subscribe. Dan sien ons mekaar volgende week. Hê 'n lekker week. Totsiens.